Ja, goeiemôre, ons is nou by lesing 28 van die reeks Dogter van Sion Is, daar nog so huis. En ons het nou gister gesels of dit behandel waar Jakob nou 'n gelofte gemaak het aan die Vader. Hy het in sy innerlike oog is oopgemaak en hy het hierdie leer in homself gesien en hy het gesien dat Vader bo aan die hoogste leer sit. En jy en ek het ook daardie leer in ons wat ons klim. Ons noem dit baie keer ook die berg Sion wat ons moet klim. Maar dit is dieselfde, is net 'n ander simboliese gelykenis. En aan die bokant van ons leer sit Yeshua. En hy wag vir ons, want Yeshua en Vader Jahwe is een wese, daar is nie twee nie. En dit beteken dus die leer waarmee jy na hom toe klim, moet die leer wees wat hy gebring het na die aarde toe. Die gees waarin jy verenig met sy gees, moet die gees wees wat hy uitgestort het, naamlik die trooster, die gees van waarheid. Dit is hoe jy daarbo kom, nie op 'n ander manier nie. Nie die wet nie, nie die kerk nie, nie enige iets anderste nie enige voorganger wat vir jou nou leer nie. Jy moet self daar kom, die leer is in jou. Nou, die gelofte het hy dan afgelê en nou lees ons wat verder met hom gebeur en hy stap toe nou na hierdie hooglande toe, na Padan Aram, Genesis 29 vers 1. Die mense wat nog selfone aan het skakel het af asseblief, of sal dit sag. Toe lig Jakob sy voete op en gaan na die aarde van die kinders van die ooste. Elke vers in die skrif het dieper betekenis. Ek sal vir ons 'n uur oor hierdie vers kan praat as ek wil. Want daar is baie geopenbaar in die kinders van die ooste. En dit is nie die Chinese en die Indiërs nie. Dit is die kinders van die krag. Dit is wat ooste beteken in die gees, krag, geestelike krag. En dit is waarheen hy nou gaan. En met een sien hy 'n put in die veld. En 3 troppe kleinvee wat op haar, dit is in hakies, die aarde lê. Want uit die put het hulle die vee laat drink. En daar was 'n groot klip op die opening van die put. Hierdie is 'n direkte vertaling uit Hebreëus. Daar staan kleinvee wat op haar lê. Nou, dit is omdat die aarde vroulik is. Want die aarde gee geboorte aan alles wat ons ken. En as al die troppe daar by mekaar kom, rol hulle die klip weg van die opening van die put en laat die vee drink. Daarna sit hulle die klip weer op die opening van die put op haar plek. Toe sê Jakob vir hulle, my broers, waar is julle vandaan? En hulle antwoord, ons kom van Haran. En hy vra hulle, ken julle vir Laban, die seun van Nahor? En hulle antwoord, ons ken hom. Nou Laban was sy oom, dit was die broer van Isak. Verder sê hy vir hulle, gaan dit goed met hom? En hulle antwoord, dit gaan goed. En daar kom sy dogter Rachel aan met die vee. En hy sê, kyk, die dag is nog lang. Dit is nie tyd om die vee by mekaar te maak nie. Laat die vee drink en gaan heen, laat hulle wei. Dis nou wat Jakob sê. Toe antwoord hulle, ons kan nie voordat al die troppe by mekaar is nie. Dan rol hulle die klip weg van die opening van die put en ons laat die vee drink. Terwyl hy nog met hulle praat, kom Rachel met die klein vee van haar vader aan, want sy het hulle opgepas. Toe Jakob Rachel sien die dogter van Laban, sy moeder se broer, en die vee van Laban, sy moeder se broer, loop Jakob nader en rol die klip weg van die opening van die put, en hy laat die vee drink van Laban, sy moeder se broer. En Jakob het Rachel gesoen en sy stem verhef en geween. Nou ja, dit is 'n baie mooi verhaal in die natuurlike waarheid. Kom ons kyk nou in die geestelike en in die hemelse waarheid.
Dit moet jy 'n vers in Matteus, die heel laaste vers op die bladsy moet jy verstaan. 'n Stem word gehoor in Rama, 'n geklaag, 'n bitter geween. Rachel ween oor haar kinders. Sy weier om getroos te word oor haar kinders, omdat hulle daar nie is nie. Dit is 'n aanhaling uit Jeremia 31:15. Maar hoe is dit nou moontlik? In die natuurlike is Rachel ons nou lankal dood. En waaroor gaan hierdie gelykenis wat Yeshua dit ingee? Verborgenheid. Presies wat ons hier lees, is dat hierdie put, wat hulle die skape laat drink het, is later dan vir Rachel gegee en vir Jakob as 'n bruidskat, en het hulle eiendom gebly. Maar omdat ons gesien het dat Jakob 'n teebeeld is van Yeshua, jy kan hom as die vader van die 12 stamme ook sien, vir Yeshua as die geestesvader, kom hy nou by hierdie put. Nou 'n put is altyd vroulik in Hebreëus, want dit is 'n houer, 'n fontein is vroulik, 'n beker is vroulik. Hoekom is 'n fontein vroulik? Want ook 'n vrou is vroulik uit die aard van die saak, en sy het ook 'n fontein in haar, 'n fontein wat lewe bring, want dit is julle wat kinders vir ons baar. Maar met die sondeval het julle fontein ook die dood ingekry. Daarom dat 'n vrou elke 28 dae 'n fontein het wat dan doodgaan. Dit is eintlik maar wat die gevolge nog is van die sondeval. Maar dat die Farao se fontein lewe kan bring, weet ons, want ons is almal daar uitgebore. Nou Rachel stel eintlik hierdie fontein voor. So as jy nou van Rachel lees wat hier is, in die geestelike is Rachel die fontein, of is Rachel die trooster of die gees van waarheid. Kyk hoe mooi is daar. Rachel kom met die kleinvee van haar vader aan, want sy het hulle opgepas. Ek weet van die mense gaan nou nie verstaan wat ek sê nie, maar die ander lesings geluister het sal weet. Rachel, die gees van waarheid, wat in die gevalle ryk by die 2/3 nie rebelle gebly het. Dis sy. Sy het daai 2/3 nie rebelle opgepas. Want sy het hulle waarheid gegee. Die gees wat in hulle was, het stadig gaan ontwikkel vanaf die wysheid wat aanvanklik deur Lucifer in sy ryk beskikbaar was vir Lucifer en vir al sy kinders, het daardie gees het bedorwe geraak nadat Lucifer gerebelleer het en 'n deel van sy ryk agter hom aangegaan het, 1/3. En die leuen het ontstaan. Toe Lucifer rebelleer het, ontstaan die leuen. Toe met die wysheid by die wat sê, maar hoorie, ons gaan nie dit doen wat hulle doen nie, ons sien dit. En toe sê hulle, maar dan gaan ons nou presies die teenoorgestelde doen. Ons sien hoe moor hulle mekaar uit, of hoe verbaster hulle, of wat ook al so sonde hulle gedoen het, hierdie klomp rebelle. Dis nou baie, baie lang tyd, voordat die aarde eers 'n stoffie was. En so het die troostergees ontstaan, want waarheid kan eers ontstaan as leuen geopenbaar word. En voor Lucifer gerebelleer het, was daar nooit die noodsaak vir waarheid. En dit is hierdie Rachel, wat die kleinvee, wat die mense, die wesens was in daai gevalle ryk, wat hulle opgepas het. En dit is die troostergees, wat dan al die oneindige eons van eeue vasgevang was in hierdie groot gevalle ryk van Lucifer, wat stelselmatig harder en meer materieel geword het. Want Vader se wet werk so, as jy wegbeweeg van die hoogste liefde, dan beweeg jy na die diepste duisternis van eie liefde. En wanneer dit gebeur, verhard alles. Alles word dan materieel. Dis hoekom jy die hele heelal vandag sien as verharde materie. Hierdie bank waarby ek praat, is eintlik nie hout nie. Dis eintlik molekules met atome, neutrone en protone wat nie aan mekaar is nie. Maar deur die wil van Vader, hou hy hierdie ding as hout by mekaar. As Vader sy wil los, dan word hierdie
verdwyn in die eter, jy kan dit nie sien nie. So, dit is wat alles is. Ons liggaam en alles is 'n houer vir ons innerlike siel en die gees. En dit moet so wees, sodat ek en jy, deur te drink by die fontein van Rachel, sal ons by Jakob uitkom. Want uiteindelik het Jakob en Rachel in die huwelik getree, wat die eenwording dan heenwys toe Yeshua by die Jordaanrivier uit die water kom en die troostergees, Rachel, daal op sy hoof neer. En daar het Yeshua ten volle een geword met hierdie gees wat in gevangenskap was, wat nou vir hom as simboliese vrou gegee is. Want dit is al hoe ons dit kan verstaan, want ons is nog in die vlees. Dit is baie groter as dit. So, as jy nie die vroulike in die geesteswêreld raak sien nie, gaan jy nie hierdie goed verstaan nie. Yeshua moet eers opstaan uit die dood, sterf en opstaan. Wie het hom laat opstaan uit die dood? Hierdie selfde gees, die troostergees, Rachel, het vanuit Yeshua sy regteroorlel, vanuit sy regterduim en vanuit sy regter klein toon, het daar 3 ligstrale opgekom. Dit was dan ook, in Exodus kan jy gaan kyk, die hoëpriester moes die seuns so gesalf het, en daardie strale het een geword en Yeshua se liggaam is verheerlik. Dit beteken, vir die eerste keer kon die gees van waarheid verenig met Yeshua opstaan uit die dood van die materie. Nie net die dood van sy liggaam, sy hart wat nie geklop het nie, maar hy het opgestaan in 'n verheerlikte liggaam. En dit is die prys wat hy vir ons gebring het. Dit is die pad wat hy vir ons voorgeloop het, sodat jy en ek ook 'n opstandingsliggaam kan kry. So dit is hoekom hierdie Rachel so belangrik is. Maar nou is dit interessant dat hierdie put word ook met 'n klip toegemaak. En hierdie klip word, Jakob kom net daar by die put aan, ek bedoel, hy is nie eens deel van hierdie storie wat daar aangaan nie, daar is 'n klomp herders, en Rachel bring haar pa se vee aan, maar daar staan in vers 10, loop Jakob nader en rol die klip weg van die opening van die put, en hy laat die vee drink van Laban sy moeder se broer. Nou as jy Laban se betekenis verstaan, Laban beteken blank, wit, rein. Vergeet nou die blankheid van ons velle, dink aan die blankheid of die ligtheid van ons siele, die innerlike. En dit is wat Yeshua kom doen het, in die simboliek wat ons hier het. Hy het die klip weggerol, wat die pad toegehou het na die ewige lewe. Daarom moes daar ook 'n klip wees wat in Yeshua se graf toegerol is. Onthou julle dit? Dit is so 'n groot ronde klip wat so nader gerol word, dan is die opening toe, dan kan mense nie sommer daar ingaan om te roof en te plunder nie. Maar toe hy opstaan, het hy daai klip het van self of is deur hom geskuif. Daar was wel 2 getuies teenwoordig. En hierdie klip moet vir elkeen van ons in ons harte weggerol word, sodat ons by die troosterput van waarheid kan drink, om deel te word van die bruid. Let wel, ons gaan nou verder lees. Nie almal wil die klip wegrol nie. Nie almal soek die Rachel gees nie. Daar is mense wat net nie belangstel om met Yeshua een te word nie, maar hy wil ook graag gered word. Nou daar is nie hel vir so 'n mens nie, dit is nie exact hemel hel nie. Die woord sê die huis van my vader het baie wonings. Maar die hoogste woning waarin jy kan gaan, is in Yeshua se woning. En die enigste manier hoe jy as bruid daar kan ingaan, want dit is wat jy moet word, is om te verenig met die trooster. Is om te weet dat die trooster die geestelike vroulike is van Yeshua. En daarom het Vader dan ook 'n Rachel uitgestort op hierdie aarde in ongeveer 2010, genoem die Nuwe Bybel, wat nou al bestaan uit 3 afdelings, die liefde, die wysheid en die bekragtiging.
En hierdie boek openbaar Rachel. Maak die put oop, rol die klip weg voor die put wat vir ons so lank toegehou was. Deur wie? Deur die Rooms-Katholieke priesters en die protestantse priesters. Met hulle drie-enige, driekoppige manlike God. Die Vader is 'n man, ons is manlik in sy vorm en aard, sal ons nou nie daaroor stry nie. Die Seun is definitief manlik, want hy was besny op die 8ste dag. Die Gees, sê die NG Kerk se geloofsbelijdenis, is 'n derde manlike persoonlikheid, wat hulle nou ook uitgeleen het by die Rooms-Katholieke. Nou, wie is hierdie derde man? Ons is dan na die beeld van hierdie God geskape. Daarom moet die Gees vroulik wees, want die is vrouens tussen ons. Punt. As jy dit ontken, en baie vrouens ontken dit, ek sien op die net en oral waarmee ek hulle praat, ontken dan jouself. Ontken jouself. Want jy is nie geskape na die beeld van die drie-enige, protestantse en Rooms-Katholieke God nie. So ons weet nou dat die Gees is die vroulike. En daarom het Vader, Yeshua, daardie boek vir ons gegee, sodat ons die ware koning in die hemele, Yeshua, kan leer ken, en ook sy koningin van die hemele, naamlik Rachel, die put van die ewige lewe. As daar tog 'n koning is, dan moet daar tog 'n koningin wees. As ons dan bruid op aarde is en ons verenig met hom, wat is ons? Want hy is die koning en die priester. Dan is ons mos ook konings en priesters. Of koninginne eintlik, né? Koningin en priester. Ja. In die vroulike sin, want dit is jou siel wat wel die vroulike is. Ekskuus, ek staan lank hierby, maar mense mis hierdie goed, dan verstaan hulle nie die diepere betekenis nie. Nou ja, Jakob het Rachel gesoek, dit wys duidelik op 'n vereniging daar, en mekaar daar ontmoet. Vers 12, en Jakob het Rachel vertel dat hy haar vader se broer en die seun van Rebekka was. Daarop het sy geloop en dit aan haar vader vertel. Toe Laban die tyding hoor van Jakob, die seun van sy suster, loop hy hom tegemoet en omhels hom en soen hom en bring hom in sy huis. En hy het aan Laban al hierdie dinge vertel. Daar kan 'n mens nou ook baie mooi simboliek sien, hoe Yeshua in die gevalle huis ingenooi is, né? Van die reines, die Laban mense. Toe sê Laban vir hom, waarlik, jy is my been en my vlees. En hy het hom die dae van 'n maand, by hom die dae van 'n maand gebly. Dis mooi, ek het dit verdik, jy is my been en my vlees. My gees en my siel, is eintlik wat hy daar doen. In die vlees sê natuurlik, jy is van my familie, selfe vlees, selfe ras as ek. Maar in die gees is dit nog dieper. Daarop het Laban aan Jakob gevra, sou jy my verniet dien, omdat jy my broer is, sê my wat jou loon moet wees. En Laban het 2 dogters gehad, die naam van die oudste was Lea, en die naam van die jongste Rachel. En Lea het dowwe oë gehad, maar Rachel was lig van gestalte en mooi om te aanskou. In die gees is dit nou ook, sluit dit vir ons iets. Rachel as trooster, moeder, gees van waarheid, is by die skape besig, toe Jakob haar ontmoet. So daardie gees is altyd werksaam in die volk, om die kinders aan te trek met die bruilofsklere, sodat hulle by Yeshua kan kom en een word met hom. En let wel, dit is die moeder wat die bruid aantrek, en geen huwelik trek die bruidegom die bruid aan. Wat my, soos ons dit gewoonte het, is die bruidegom kan nie as die bruid sien op daai dag, tot op die oomblik. So dit is presies 'n teebeeld van wat in die hemel aangaan. Maar nou kom ons by Lea, die oudste suster, die ander ene, en sy het dowwe oë gehad. Nou as ons teruggaan na ons vergelyking, dat die gees van waarheid, kom ons gaan terug, uit die gees van wysheid wat uit Lucifer voortgekom het, want die gees van wysheid was vir hom gegee, en net soos wat enige mens se gees deur sy persoonlikheid beïnvloed word en sy persona,
Sy persona is eintlik hoe hy was voordat hy op die aarde mens geword het. So het hierdie gees dan gesplit. 'n derde hardloop saam met Lucifer, en dit is die wat dowwe oë het, hulle is blind, hulle kan nie sien nie, en hulle begin wegbeweeg van Vader. Die wat by die waarheid bly, by die put, by Rachel, hulle bly in die lig. So daar het die skeiding gekom in die gees, want as Rachel dan 'n gees is, moet Lea ook 'n gees wees. En dit is dan presies wat Yeshua gedoen het. Yeshua het met sy liggaam na sy opstanding 'n brug gebou. Onthou in die hel was daar 'n paar plekke gewees, maar kom ons praat van die 3 plekke eers. Die plek waar die regverdiges was, waar 'n lig was en 'n fontein was. Van Adam tot omtrent net voor Yeshua se dood. Hulle het almal daar in 'n heerlike plek gebly. En onthou, dit was onder die aarde, want hulle kon nog nie loskom nie. Hulle kon nie die aarde verlaat nie, hulle kon nie bevry word nie, want die offer was nog nie gebring. En tussen hulle en die ander ouens wat in die hel gebrand het en in vuur was en in baie pyn, was 'n diep afgrond waarin die gevalle engele was. En jy kon nie van die een kant oorgaan na die ander kant of van die kant na daai kant nie. Dit kan julle gaan kyk in die gelykenis van die Lazarus en die ryk man. Dit is ook nie 'n gelykenis nie, dit was 'n verhaal. Dit was werklik so. Nou het Yeshua al hierdie ouens, daai dag toe hy opgestaan het en hy afgedaal het, soos ons ook in die kerk gesê het, neergedaal het na die helle, het hy al hierdie gereddenis, het hy verlos, hy het hulle paradys toegevat. Nou gaan jy dood, en jy hoef nie meer af te daal hel toe om daar te gaan wag nie. Jy gaan reguit paradys toe, as jou saak met Vader reg is. Maar toe het Yeshua met sy liggaam 'n brug gebou van die ongereddes na die ander kant toe. En hulle kon ook nou, in die hel, as hulle berou getoon het, ware berou getoon het, kon hulle dan die oneindige lang pad terugvat. Dit is wat die kerk jou nie leer nie. Hulle sê vir jou, as jy eenmal daar is jy daar. Nee. 'n siel in die hel het 'n vrye wil, en 'n siel in die hemel het 'n vrye wil, en hy het dit vir ewig. Die verskil tussen die siele in die hel, is dat hulle, omdat hulle nie op waarheid is nie, is hulle in 'n droomtoestand. En wil hulle nie daar uitgaan nie. Hulle hou daarvan om daar te wees waar die geweldige strawwe, hulle gee straf, hulle ontvang straf, maar hulle wil daar wees. Hulle wil nie nederig word en Yeshua dien nie. Maar daar is enkeles wat uit die boonste helle kan uitkom, en dit is omdat hy die brug gebou het. En dit is die Lea dowwe oë groep, wat dan ook verlossing kry. Want ons gaan verder, dan sal julle sien hoe die huwelik gewerk het. En Jakob het Rachel lief gehad, vers 18. Daarom het hy gesê, ek sal u 7 jaar dien vir Rachel, u jongste dogter. Toe antwoord Laban, dit is beter dat ek haar aan jou gee, as ek dat haar aan 'n ander gee, bly by my. So ja, Laban sê, oké, jy's nie 'n slegte skoonsien nie, is daarom my broer se seun, ek sal haar vir jou gee, maar in sy agterkop het hy nou hierdie ding. Dis die jongste dogter. Die oudste dogter, sy is blind. Wie gaan nou 'n blinde dogter trou, as die mooi ene weg is? Hy gaan met haar opsit vir die res van sy lewe. Nou kom ons gaan verder. So het Jakob dan 7 jaar gedien vir Rachel, en hulle was in sy oë soos 'n paar dae, omdat hy haar lief gehad het. Hoe sê ons in Afrikaans, het gaan gevoel soos 'n smoukbrek. Nee. Toe sê Jakob vir Laban, gee tog my vrou, want my dienstyd is om, dat ek by haar kan ingaan. Hy wil nou trou, die man het sy job gedoen, nou moet hy moet hoes. Daarop het Laban al die manne van die plek versamel en 'n maaltyd berei. Maar in die aand het hy sy dogter Lea geneem en haar na hom gebring. En hy het by haar ingegaan. En Laban het aan haar sy slavin Silpa gegee, naamlik aan sy dogter Lea as slavin. En die ander dag môre, daar was dit Lea, in die Hebreëus staan daar Lea. Daarom het hy aan Laban gesê, wat het u my nou aangedoen? Was ek nie vir Rachel by u in diens nie? Waarom het u my dan bedrieg? Nou ja, as jy die boek van Opregte lees, dan het die man 'n bietjie gekuier. Die drankies het maar gevloei, en
sal nou seker niks minder wees as Laban wat nou hierdie ding nou wou bewerk, en hy het seker maar ou Jakob se doppies gedokter, en toe Jakob nou wakker word daar in die huwelikskamer, hier lê Lea langs hom, skrik hom toe half dood, want hy het nou nie eintlik vir haar enige gevoel gehad nie, en nou sê hom ongelukkig, vers 26, en Laban antwoord, dit is hier by ons nie die gewoonte om die jongste voor die aangesig van die oudste weg te neem nie. Hou die volle bruilofsweek met haar, dis nou met Lea, dan sal ons jou die ander een ook gee, vir die diens wat jy nog 7 jaar by my moet volbring. Jakob het so gedoen, hy die volle bruilofsweek met haar gehou, toe gee hy sy dogter Rachel aan hom as vrou. En Laban het aan sy dogter Rachel sy slavin Bilha gegee as slavin vir haar. En hy het ook by Rachel ingegaan en Rachel ook meer lief gehad as Lea. En hy was by hom nog 7 jaar in diens. So in totaal het Jakob 14 jaar gewerk vir die 2 vrouens. Nou, Lea, wat ek nou gesê het, stel die gevalle gees in Lucifer se 3de voor, het toch eerste ontstaan. Dit was toch die oudste dogter. As jy die wysheid vat wat in Lucifer was en skielik split dit, 'n klomp gaan in die dowwe oë gees in, en 'n ander klomp bly by die put, wat die uiteindelike put van waarheid is, of put van wysheid is, en as jy hier nog gaan lees, sal jy sien, daar is so groot fontein waaruit alle fonteine kom, en dit is in die oergoddelike, diep innerlike van die Vader is die moeder. Die Vader is Vader en moeder in een. Jy hoef net na die skepping te gaan kyk, en jy sal alles sien is geskape manlik en vroulik. Alle bome, alle diere, alle visse, alle voëls, insekte, alles het manlik en vroulik in hulle. In een of ander meerder of minder mate. So nou sien ons op die aarde, het jy een klein groepie mense. En dit sal ons dan sien, wat dan ook uit die seuns van Rachel voortkom. En ons sien dan ook, dat die ander op die aarde, wat Vader nie so lief het, soos wat Rachel vir Jakob lief het nie, en of soos Jakob vir Rachel lief het nie, hulle sal jy altyd kry, met dowwe oë. Hulle kan nie sien nie. Dis hoekom Yeshua blindes kom genees het, om vir ons te wys, dat die wat die Lea gees in hulle het, dat hulle siende gemaak moet word, dat hulle na die put moet kom, die put waar skape opgepas word, en dit wys dan vir ons, uit die aard van die saak, was Lea by die huis, want wat kan 'n blinde vrou nou veel doen, sy kan miskien 'n bietjie naaldwerk doen, maar sy kon nie skape oppas nie. As jy nie besig is met skape oppas nie, en ek praat van mense hier voor my as skape, en ek is ook 'n skaap. As ons nie besig is om Vader se skape op te pas nie, dan is ons nie by die put van Rachel. So eenvoudig soos dit. Dan is ons by die huis, dan het ons dowwe oë, ons gaan kerk toe, ons lees ons Bybel, ons sing 'n bietjie, ons gaan aan, ons is nie slegte mense nie, ons moord nie, ons roof nie, ons verkrag nie. En dit is dan die groep waarin ons moet gaan werk. Want ons was ook almal, voordat ons tot bekering gekom het, blindes in die Lea gees. So ons moet oorbeweeg. Yeshua, Jakob moet vir ons die klip wegrol van die put, dat ons by die put kan kom. En hoe dieper jy in daai put gaan, of hoe meer jy van daai put se water drink, hoe dieper gaan jy in die geestelike waarheid en beweeg jy dan in die hemelse waarheid in. En ek sê vandag weer, en ek sluit daarmee af, dat ons nie sonder daardie hemelse waarheidsboek, wat Rachel openbaar, die vroulike gees van Yeshua, en ook haar naam openbaar in daardie boek, en dit is nie Rachel nie, en ek gaan nie nou die naam sê nie, elkeen wat die boek lees moet dit self ontdek. En dan sal jy ook verstaan, wat die 3 groepe skape, wat ons nou gelees het, daar was 3 groepe klein vee daar. Dit is die groepe wat in die natuurlike waarheid is, dit is die groepe wat in die geestelike waarheid is,
en dit is die groepe wat in die hemelse waarheid is. En daardie 3 groepe is ook in onsself. En jy en ek moet al 3 groepe ontwikkel. Ons moet in die natuurlike waarheid sterk wees, ons moet die skrif ken, ons moet die innerlike geestelike Yeshua se leer ken in die diepte, en dan moet ons die hemelse leer van die trooster ook ken. Hoe kan jy die leer van die trooster ken as jy nie weet die trooster se vrou nie? Want dan maak jy die hele verhaal van Jakob met Lea en Rachel geen sin nie. So niks in die skrif wat in fisiese beelde gegee word, is nie 'n teebeeld van die hemelse nie. Niks nie. Gaan lees maar die verhaal van Dawid en Abigail, dan gaan jy dieselfde storie kry. Gaan lees Rut met Naomi, met Rut en Orpa. Jy gaan dieselfde storie kry. Self. Die een bly in die besoedelde gebied, Orpa, die ander ene Rut, sy oë gaan oop, sy sê, "U God is my God," en sy trou met, wat is sy naam? Boas. Wie Yeshua is. En uit Yeshua, Boas eenwording, kom Obed, die knegt, ons. So, elke keer is daar 'n man en vrou by. So as jy dit ontken, soos wat die meeste Israeliete dit ontken, ek is jammer vir jou, jy kan nie in die 3de vlak ingaan nie. Jy sal bly in die geestelike waarheid, maar jy sal nie in die hemelse kan ingaan nie. Jammer, want dit is net hoe dit geskryf is. Dit is net hoe hy dit gestruktureer het. Ek verkondig maar net dit wat hy aan my gewys het. En ek haal alles vandag uit hierdie skrif uit. Uit Genesis uit. Amen.